Hartelike goeiemôre van my kant af weer eens, my wonderlike voorreg om so saam met u te wees en mag die Here vir ons ryklik saam seën. Hierdie is 'n swartkeel geelvink en dis die wyfietjie daarvan en sy is besig om van haar kleintjies dan ook te voer. Kyk daar die heerlike hottentotskot wat sy gevang het om dan vir die kleintjies ook te gee. Net so kom die Here en hy kom voer vir ons deur sy kosbare woord en hy kom sê vir ons hoe hy wil hê ons moet lewe. En een aspek wat die Here telkens maar aanspreek, is die sake van die hart. En so het hy dan vir Jeremia gebruik om dan ook hierdie saak vir ons uit te wys. En hy praat oor die mense hart in Jeremia 17 vers 9 en vers 10. Ons het reeds daarvan melding gemaak, maar volgende het so 'n bietjie meer breedvoerig. Bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit. Wie kan dit ken? Ek die Here deursoek die hart, toets die niere, om aan elkeen te gee na sy weë, volgens die vrug van sy handelinge. Liewe toehoorder, as ons na hierdie hele saak kyk, en die Here moet ons harte kom ondersoek vandag, hoe lyk ons harte voor die Here? En hier kom Jeremia en hy kom sê iets belangriks vir ons, dat ons die Here moet toelaat om ons harte te ondersoek. Hoekom? Want die menslike hart is bedrieglik. Bo alle dinge, ja verdorwe is, wie kan dit ken? Is net God wat ons harte ken. En daarom moet ons hom toelaat om ons harte te kom deursoek. Want hy gebruik twee woorde in Jeremia 17 vers 9. Een is bedrieglik en die ander een is verdorwe. En bedrieglik beteken vals, leenagtig of misleidend. En dit is die voorstelling van die mens se hart. Ons hart is vals, ons hart is leenagtig, ons hart is misleidend. En ons kan alleenlik die Here vertrou wat ons harte kan kom deursoek sodat ons weet wat werklik in ons hart aangaan. Hierdie hart wat bedrieglik is word so dan ook beskrywe deur een van die kommentaarskrywings skrywers naamlik Adam Clark en hy sê die hart verdrink kronkelend, vol kronkels, veranderlik. So hier kom dit baie duidelik en hy sê vir ons hoe ons hart is. Hierdie hart word verdring, hierdie hart wat soos bossies wat verdring word, iets wat binne inkom, kronkelend, loop nie reguit pad nie, vol kronkels, veranderlik, terwyl by God geen verandering is nie. Hy lê altyd by die vangs, streef daarna om van elke gunstige omstandighede gebruik te maak, om sy neigings tot trots, ambisie, bose begeertes en korrupsie van alle soorte te bevredig. Dit is hoe Adam Clark dan hierdie beskrywe en die gedagte van hierdie woord as hy praat van bedrieglik. Maar ook hierdie woord wat hy sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe. En hierdie woord verdorwe beteken desperaat, goddeloos en is ellendig of swak. Benoud bo alle dinge as gevolg van die goddeloosheid wat daarin is. Dit is hoe ons hart is. Dis die bedrieglike hart waarmee ons te doen het. En daarom so nodig dat God ons harte moet kom ondersoek om vir ons te wys hoe lyk ons harte werklik. Jeremia 16 vers 12 sê, en julle nog erger gehandel het as julle vaders, want kyk julle wandel elkeen na sy verhardheid van sy bose hart om na my nie te luister nie. Want uit die hart kom daar slegte gedagtes, moord, egbreek, hoerery, diewery, valse getuienis, lasteraar. Dit is hierdie dinge wat die mens onrein maak. Maar om met ongewaste hande te eet, maak die mens nie onrein nie. So baie duidelik uit Jeremia en dan ook in Matteus 15, waar die Here self kom sê het, dat hierdie dinge wat uit die hart uitkom, en hy noem hulle slegte gedagtes, moord, egbreek, hoerery, diewery, valse getuienis, lastertaal. Dit is hierdie dinge wat die mens onrein maak. Dit maak dat ons harte onrein is. En daarom dat Dawid ook sy eie onrein hart ontdek het en hy bid hierdie gebed tot die Here. Kyk, in ongeregtigheid is ek gebore en in sonde het my moeder my ontvang. Die belydenis dat hy in sonde dan ook lewe. En dat daar die dinge sy hart onrein gemaak het, en nou roep hy uit in vers 4, was my heeltemal van my ongeregtigheid, en reinig my van my sonde. Psalm 51 vers 9, as hy sê, ontsondig my met hiersop, hierdie ontsondig is om dit uit te haal wat sonde is, om daarmee te handel en klaar te kry,
dat ik rein kan wees, was mij dat ik witter kan wees as sneeuw. En dan sê, skep in my een rein hart, o God, sal het ons begeerte en verlangen wees, om so rein hart voor die Here te, dat ons eie harte ontdek, en dat ons met God sal recht maak, dat ons het naar die bloed van Jesus Christus toe kan neem. Kom ons bid saam, dankie Here, die bloed van Jesus Christus ons harte wil reinig. Amen.